So, right, kom ons spring in die beginsels. Hoe kan ons meer in daai geloof stap wat ons wêreld, ons omstandighede kan verander? Wat lynreg staan teen hierdie feite en die realiteite, sodat ons ons kan sterk maak daarin. Nou eerstens, dit gaan ons oor geloof. Ons moet die konsep geloof verstaan. Nou baie het geloof vir die eerste keer maar gehoor in die kerk en dan het hulle hulle geloof in God. Dis al wat hulle weet van geloof. En hierdie geloof bevat: ek moet hom prys, ek moet hom eer, ek moet hom tevrede hou en ek moet die kerke gereeld bywoon en al hierdie reëls en regulasies van die kerk wat nie sleg is nie, moet ek volg. Dit is geloof. As ek dit doen, maak ek God se hart bly en dan is hy tevrede met my. Dan kan ek dalk hierdie wonderwerke ervaar of hierdie deurbraak in my lewe ervaar. En ek moet gereeld bid en ek my oefen in gebed sodat ek kan smeek in moeilike omstandighede. Nee, dis nie dit nie.